die vermeende kinderverkragter Pieter Dashboy-Koza van Tembisa het Dinsdag in die Johannesburgse Hooggeregshof op altesaam 152 aanklagte verskyn. 29 van hierdie aanklagte is van verkrachting op kinders. Die eerste getuie is Dinsdag geroep. Die meisie het getuig, sy is van Palaborwa in Limpopo, en sy en haar sussie is saam oorval toe hulle op 'n dag tomaties in die straat te verkoop het. Koza het hulle glo met 'n bogstorie weggelok en vir haar verkrag terwyl haar jonger sussie langs haar moes lê. Ek is Jana van der Merwe van Netwerk 24 in Johannesburg.